Welkom by vandag se uitsending vir die 2 Februarie 2026. Die Amerikaanse Departement van Justisie het gister nog e-posse en dokumente bekend as die Epstein Files bekend gestel. In een van die e-posse is oud-president Jacob Zuma se naam genoem. Hy het na bewering vir Epstein in 2010 tydens 'n staatsbesoek aan Brittanje ontmoet. Die tweede verdagte wat oor die naweek gearresteer is in verband met die moord op DJ Warwick Stock, beter bekend as DJ Warras, sal vandag sy eerste hofverskyning maak. Die Departement van Minerale Hulpbronne en Energie sal in hierdie week die pryse vir petrol vir die maand van Februarie bekend maak. Daar word verwag dat 93 oktaan petrol met 64 sent per liter sal daal en 95 oktaan petrol met 66 sent per liter. Grade van diesel sal val tussen 50 sent per liter en 56 sent per liter. Die departement moet egter die pryse bekend maak. Dit was vandag se hooftrekke vir die 2 Februarie 2026. Sien julle.